Goeiemôre julle, dit is bietjie amok hier op Sondagoggend. Ekskuus ek kom nou eers terug na julle toe, maar ek het julle gesê as ons enige vis kry. My middelste stok was 'n ripper, wakker gemaak uit die tent uit gejaag. Ruan net daarna, terwyl ek besig was met myne buurman links, Ruan sinne, uiteindelik na 4 vis, na 4 lope en toe eventually kry hierdie ene geland. Sê julle nou wys lyk hy, ons skaal is gezero, kom stap gesaam my. Kyk julle hierso. Skaal is gezero. Kom ek haal hom af, soos julle sien, dan trek hy maar so 'n bietjie weg. Mamma nog nie kamer op die vis hou nie asseblief. Alright. Yes, hy is so uit, lekker wyd op hierdie ouetjie. Hy staan weg van die kruidel af, soos julle kan sien, daar was niemand om die kruidel nie. Skaal trek op 31 pond, 14 kilos. Solid 14. Solid 14. Welcome to the 30 pound plus, my maat. Ja, sy hard gewerk hier. Ja, hard gewerk, maar kom ons wys julle gou lyk sy. Hierdie is 'n beauty van 'n kaart. Kyk net die ding. Die hele kruidel vol. Ek dan 'n fotootjie of van julle môre neem of wat? Nee, dan gaan nou gou 'n foto. Dan draai om. Dan is 'n wyfie. Oef, ja, kyk sy my kop keer. Wat het so seer gekry? Maar kyk of jy kan optel. Hoeveel 14 kilo is jy op? Yes. Nee, flip. Kyk dit is so. Ruan, verduidelik gou vir ja, soos julle kan sien, mense is 'n subscriber. Hy staan agter die JHL bord. Soos Adrian vir julle gesê het, ons het hard gewerk. 6 dae, ons het al 3 rands gekry, almal verloor en 3 uur. Nou het ons hierdie ouetjie uit vanmôre. Tiger gespons, 12 meter water, hard gewerk, maar hy's op die bank. Sjou, geluk my maat, geluk. Vis het so 'n bietjie seer gekry so. So jy kan sien hier so, ons gaan bietjie kaapkeer op hom sit. Groot gevoel hoor, ek het hom maklik geskep. Is dit? Alright, skop my maat. Ag, dit gaan raai. Wag net gou, Ruan. Wag net gou, dit gaan raai. Jy seker skoon lewer af. Jy sien môre nou. Ja, agter die son opkom. Liewer. Okay, vat 'n bietjie water. Is. Alright, Ruan, kom ons sling hom. En dan kan ons mooi beter foto's kry hierdie dag. Dis ons daarom nou op klaar. Ja, ek het op. Ek sê en ek voel van niks is nie. Toe ek by hom kom, toe voel ek dit. Ek het ook een aan die net, hy is gesling, is nog donker. Ons sal julle wys. Ons gaan hierdie ouetjie weer sling. Dan sal ons 'n bietjie mooier foto's kry van hom. Maar yes, kerels, ons is nie meer van hy blank stories nie. Dankie tog daarvoor. As dit bietjie lig word, gaan ons hom weer op dieselfde plek neersit en hoop vir nog ene vir die res van die naweek. Maar Ruan, thanks, baie geluk met op pad. Ons het verdien, ons het gewerk vir hulle. En dan sê, ons sal julle nou in die oggend hier sien wanneer dit lig is. Sjop julle, dankie dat julle daai oomblik saam met ons geniet het. Goeiemôre julle, soos julle vanoggend vroeg gesien het, so bietjie in die donker gewees. Waar kan Ruan daai twee mooi visse uiteindelik gekry het na 3-4 dae se harde hengel. En ja, kom ek wys julle gou, so die visse gesak. So kom ek gaan wys julle gou, Ruan gaan syne bring. Kom ek wys julle. Want me on your song, throw a couple stats, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing, yo. That's why we ain't on the same page. Do my own thing, and I mean.
Sê geluk Choppa, jy het hard gewerk vir daai kerel hoor. As hy is het Ruan, met sy persoonlike beste van 14.1 kilo's, 31 pond, waterwese roodekoppies. Baie geluk Choppa. Sê dankie man. Jy het hard gewerk. Maar inteendeel, is dit 'n PB? So wat gebeur met PB's langs die dam? Sê, ons swem 'n bietjie. Jy. Ja, so. Staan 'n bietjie weg, ek weet nie net hoe nie. Nou sê. Hier kom hy. Geluk my maat, jy het hard gewerk vir hom. Sê, ek vat hom. Die meisiekind wil hom 'n bietjie nat gooi. Ja, sê. Okay, goed. Hom net so. Dis. Sê. Kom gaan release. Wow, kyk wel. Kyk wel. Kyk skies. Laat ek gemene gaan haal, jy het hom nie gesien nie. I'm the new pop, all I do is rap though. Want me on your song, throw a couple steps, yo. Everybody wanna do the same thing. That's why we ain't on the same page. Do my own thing, and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. Flow like water, so I'm Dit is nie so groot soos Ruan se nie, maar ek het eene gekry. Sy 8,5 kilo. Net hierdie ook so tussenin kry. Want dit is wat ons gebruik het om die aas te boost. that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super. As julle, ons het hard gewerk vir hierdie twee visse. Ons het flippend hard gewerk. Ons het regtig gedink ons gaan lank loskom met niks vis op die ouen van die dag nie. 4 verloor, maar aan jou kant 4 verloor. Regtig baie hard gewerk vir hulle. Maar wat die vis gelok het was hierdie 3 kereltjies. En soos julle agter my kan sien, JHL Fishing Tackle. Word deur die video sponsor die naweek. So ja, kom ons kry die visse terug. Ruan is op pad, hy is besig om te pak. Hy is sy laaste dag vandag. So kom ons kry die visse in die water, kyk of ons nog ene kan vang. Maar kom ons release hulle gou. Want me on your song, throw a couple stats, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing, yo. That's why we ain't on the same page. No, do my own thing, and I maintain. Woo! Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo. Ons vang nog ene.
Goeiemôre julle. Na 'n hengse storm gisteraand, gazebo's in sy glory in, alles weggewaai. Ons is daar deur en vanoggend so 3:30 terug toe hierdie lyn van mamma aan regterkant se stok en raai wat? Die Firefox bitte het weer weggetrek met GHL se snotty en TCP op die bal pap gegooi. Snotty en komkat. Op 5 meter water. Hy het vir my lekker rondgesleep op die water. Hier is 'n baie mooi vis. My ding, en as dit jou PB is, gaan jy nat word. Nee, dit ook nog. So, nou is dit so vas. Mooi vis hoor. Maar hou net eers. Welskoen. Al het gereed net uit in die sling. Maak hy vir ons klaar na. Ons is gezere. As jy hom afhaal, trek hy 'n bietjie terug. Ek het lang gewag. Die eerste keer het wou losgekom. Hier zijn jullie tweede ene voor die Nee. 4 dagen. Hy en Ruan het ook die 2 gevat. En Maar jy moet dan die ding is ou laat ons net kan. Oeh, jy gaan swem. Jy gaan swem. 12.2 kilo's. 12.2 kilos. Ek kan nou nie sien. Kyk aan. Niemand staan by die sling nie. 12.2 kilo's. Baie geluk my engel. Is 'n nuwe PB, tweede PB vir die naweek wat ons breek. Hy kom ons haal hom af. ons het hard gewerk vir hom, maar hy is daar. Sal hy sê nie nou nat gooi nie. Ek sal jou volgende keer wanneer dit die son skyn nat gooi. Dan sê mamma op haar persoonlike beste PB tyd pappa, PB tyd. Trots op jou my skat. Wys draai hom om en wys die ander kant. Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Kyk net hoe gesond is hierdie roodekoppies se karpe, man. Hard gewerk. En daar sê die resultaat op die bank. Baie trots op jou my skat, baie trots op jou. Maar Al wil jy deur baie storms. Al wou jy hom nie gaan haal het nie, jou man het jou gehelp. Right kerels, kom ons gaan release hom. Of release haar, lyk soos 'n wyfie. I have him yelling fall back, and I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah, they saying I'm the man. Facts bro, lot of haters, tell me where they at though. I'm the new pop, all I do is rap though. Want me on your song, throw a couple stats, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing, yup. That's what En daar gaat sy, kwaad, baie kwaad, kyk aan. Wat is hy my ding? Pragtig, Ons het hard gewerk. hard gewerk vir hom. Alright julle, so ja gesien het, pragtige vis, ons het baie hard gewerk vir hom. Mamma het een, ek het een, Ruan het een. Ongelukkig Lou het nou nie een nie, maar sy stok is nog in die water. Die kans is goed dat een van ons gaan hardloop. My 3 is nog in die water. Die kans dat een gaan hardloop is reg, maar kom kyk gou hierso. I'm going mainstream. Kyk hoe hierdie wind ons arme gazebo gestrand soos 'n krinkelkat getrek. Soos julle daar gesien het, pragtige vis wat mamma gevang het. Die reën het nou weer opgekom, besig om nat te word. En soos julle hier gesien het, die gazebo wat in vlerde is, maar uit 'n slegte punt het ons 'n goeie punt op die eind van die dag gekry. Ons wag dat die reën bietjie opklaar. As die son bietjie lyk, die son gaan bietjie uitkom, alles droog bak en dan ons tyd oppak en al daai goedjies, maar ek sou vir julle laat weet teen die einde van die dag of teen die einde van die sessie. So dis dit. Maar dankie dat julle daai oomblik saam met ons geniet het. Baie julle. Ek moes gou vinnig batterye change. Want mamma se linkerkant se stok het gerippel. So soos julle kan sien, hier sy weer besig. Maar sy, kyk haar. Hierdie ding het was 'n screamer. Ons het, kom ek wys julle gou. Ons het pandemonium, GHL se kiriekapper, hierdie softfloats met daai en ek dink ek het 'n wit harde floutie, ja. 'n wit skoon wit harde floutie saam met daai gesit, 'n skoon wit harde floutie saam met daai gesit, skoon harde floutie saam met daai gesit, daai
en daai op die bol. GHL se produkte kom deur hierso by Roodekoppies Karels. Hy produk werk. Hy lê bietjie lank, maar kyk daar. Kyk die resultaat agter my. Nog ene, nog 'n mooi vis. Kom ek gaan al gaan met die boot. Sal ek julle wys as ons terug is. Baie mooi. Hallo julle. Hy vis is 'n galant wat 'n stryd alweer op die water. En guess what? Tweede vis van mamma en nog 'n PB, 13.2. Haar ander vorige vis van 12.2. So verbeter met 'n hele kilogram. Kom wys julle gou hierdie vis. Jy moet daar pas hou. Wat sê my ding? Baie mooi. Pragtige karp hierdie. So jy het hom sê gou vir ons die kombinasie papgooi metode, Ja, met 'n amandelpit met 'n harde floutie agter. agter. En dan onder het ons ook 'n harde floutie met daai Nee, dit was onderste hoek was die amandelpit met die harde floutie en boonste hoek was die harde floutie met 'n gafappel floutie. en dan GHL se heuning op die bol en dit so 2 druppeltjies pandemonium. en hier is die resultaat. Tweede vis, tweede PB. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And I quit it cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. Yes. Wat sit sy alweer vir papa ore aan met die papgooi? Ja, Karels, daar sê weer eens, papgooi werk ook beter, kan partykeer beter as specimen angling werk. Daar lê my 3 stokke nog steeds presies dieselfde diepte as mamma se, maar hulle lê. As hulle nou beteken wys hulle daar's aksie op die stokke, beteken dit hulle gaan nou op die aas afkom. Maar ja, baie dankie dat julle oomblik saam met ons geniet het. GHL Fishing and Tackle se produkte werk hier by Roodekoppies mense. Julle wat daar in Springs is, Benoni, julle Gauteng mense, Nigel, julle gaan na Loki toe, kry jou GHL produk. Hy werk, glo vir my werk. Daar's die resultaat op die bank met hy produkte en kom ondersteun hom. Ek sal sy besonderhede in die description onder insit en dan kan julle hom kontak en kry daai heuning van hom papa, daai heuning en daai knoffel en daai TCP van hom, kry dit, Karels, dit werk. Hierso by Roodekoppies. Dit werk. Daai dip se naam word nie verniet wat die kakkie genoem. Alright, kom ons release hom. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Just saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters. Tell me where they at, though. I'm the new pop. All I do is rap, though. Want me on your song? Throw a couple steps, yo. Everybody wanna do the same thing. That's why we ain't on the same page. Do my own thing, and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. As julle, dit is 2 uur, maandagmiddag die 10de April. Ons het op die einde gekom van ons sessie. Moet dankie sê vir GHL Fishing and Tackle om ons te kom join het. Baie dankie Loukie. Baie dankie vir julle. Dit was regtig lekker. En Karels, gaan kry julle GHL Tackle daar by Loukie daar in Nigel. Julle manne van Joburg, Boksburg, Nigel, Springs, Brakpan, daai manne gaan ondersteun vir Loukie sy produkte werk. Julle sal in die video sien 2 keer haar PB gebreek op die man goed gedoen. op Loukie se produkte wat deurgekom het vir haar. So ons gaan dit definitief weer probeer op die ander damme waartoe ons gaan. Maar baie moeilik geweest.
Ons het regtig gesukkel. Ons het eers hier in die laaste dag het ons begin vis kry. En die tweede laaste dag het ek vis gekry. Of eergister vis gekry. Ja. Daar movies se gesukkel. En gelukkig glo ons suksesvol jou kan, maar Ja, heeltemal niks, heeltemal geblank. So, maar ons maar next time. Maar die dam was nie ons het hiernatoe gekom om jou produkte toets en uitgewerk. Uitgewerk. Dit tel vir my baie. Regtig. Sy Monster Mix, sy glaks wat ons ingegooi het in die Monster Mix, het daai visse vinnig op die voer gekry. En ja, ons sal kyk waar van ons volgende gaan hengel, maar as dit nie weer saam met julle is, sal ek net 'n keuse produk saam mee vat. Ja, dan doen ons dit so. Ja, maar dankie dat julle die naweek saam met ons geniet. Dit was moeilik en gisterand se storm wat ons gehad het, daar lê die resultate van die storm. Maar ja, kerels, tot ons julle volgende keer weer sien. Maak seker waar dit gaan wees nie. Ek's Adrian van Freshwater Turks. Loukie van GHL Fishing Tackle. Jolandi van Freshwater Turks. Wat weer eens op PB gebreek het 2 keer na mekaar. So shop julle sien op die volgende om te subscribe op die Nou kanaal. laat skam kry. Ja, alweer hè, alweer. Subscribe op die kanaal asseblief in die kondisies wat ons was, met die goed wat so moeilik was, asseblief. Kom vertel ons, drop 'n comment, sê vir ons wat ons moet doen in sulke omstandighede soos wat die dam opgetel het. Niks vis voor ons gehad nie, hoe om die vis te benader en al daai goedjies. Asseblief kerels, gee 'n bietjie advies, ons sal dit waardeer. Sien op die volgende ene. Shop julle. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah.